dan het ons na die keer uit vooruit gehardloop. So, ja, so ons wacht net vir Chris om te begin met ons reeks. Exciting stuff. Ja, ja, so, ja. Ek wil thuis kunnen oor. Ja, en dan moet ook bietjie terugvoer wees. Ja, maar ek denk hy is seker nou al, ek wil dis nou al recht by ons. Fantasties. Oké, okay, cool. Dankie. Dankie, André. Wat is hy? So, ek gaan julle vraag om dat weet te skuif, want dit is, ons het twee laatskapies gehad. Ek weet nie of julle een groot tafel wil vorm, en of julle twee kleiner tafels wil vorm nie. Maar, ek denk ons is min genoeg vir een lekker groot tafel. Ja, skuif sommer julle tafel aan. Al sy. Die aand wat ons net twee tafels nodig het, is al so baie uitgepak. Maar, okay. Okay, as julle reg is, vanavond is ons op bladsy 55, en ons kyk na die naamlose help, die een melaatse wat kom dankie sê het. Ek hou nogal van die studie, ek denk dankbaarheid is regtig belangrik in ons geloof en iets wat ons baie makkelijk vergeet. So ek sien baie uit vanavond. Kyk, bo aan bladsy 55. In 1 Thessalonicense 5 vers 18 lees ons, wees in alle omstandighede dankbaar. In watse omstandighede? Alle. Ek like dat. Dis alles beteken alles. Dis of het nou goeie omstandighede is of slechte omstandighede, ons het altyd iets om dankbaar voor te wees. En ek dink as 'n liedjie van Hawk Nelson wat sê, if you can't see anything good, then thank God for seeing, want ten minste kan jy sien. En dit beklemtoon maar net, daar is altyd iets. En die vers gaan aan, hy sê, want dit is wat God in Christus van julle verwag. So wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Dan Andrew Murray het gesê, let us thank God heartily as often as we pray that we have His Spirit in us to teach us to pray. Thanksgiving will draw our hearts to God and keep us engaged with Him. It will take our attention from ourselves and give the Spirit room in our hearts. I like our last stelling wat hy sê, it will take our attention of ourselves. Denk as ons begin in 'n gebed met al die moeilikhede wat daar was, dan is ons eintlik besig om ons probleme te prys en ons gee dit eintlik eer en ons vertel God hoe groot ons probleme is. Maar wanneer ons begin met dankbaarheid, dan dit het die vermoë om ons probleme in perspektief te sit. Om daar vir ons net te laat besef, hoor jy, so kyk hoeveel goed het God nou al reeds gedoen. Hoekom sal hy nie hierdie uitdagings wat nou vir my voorlê, ook vir my kan help mee nie. So ek dink daar is 'n baie mooi quote. Dan lees ons in die inleiding. Ons het reeds in 'n vorige studie daarop gewys dat die Jode redelik eksklusief was. Hulle het meestal vir hulle self geleef en het nie graag uitgereik na ander volke en groepe nie. Hulle was maar redelik privaat en het vooral hulle godsdienst vir hulle self gehou. Dit is een van die areas waarop Jesus die menswees van die Jode uitgedaag het. In vandagse studie kyk ons na 10 melaatses wat deur Jesus genees is, maar net een naamlose held. Okay, so ek gaan vir julle 5 minute gee. Lees net die thema tekst en daai eerste stukkie. En dan bespreek watse waarhede kom uit daai teks uit en wat kan ons daaruit leer. Kyk, jy het 5 minute. Jy gaan lees. As hy, goed, so ons gaan die teks lees vir die aand. Tiffany gaan vir ons, sy is die juffrou, so sy gaan die teks lees. Okay. So sy gaan vir ons die teks lees uit Lukas 17 vers 11 tot 9. Goeie aand, Tiffany. En dan moet ons het sê watse waarhede kom uitstaan. Ja, yes. So Jesus genees 10 melaatse mans. Op sy reis na Jerusalem toe het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans om te gemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep haar: "Jesus, Here, ontferm U oor ons." Toe hy hulle sien, sê hy: "Gaan wys julle vir die priesters." Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Toe sê Jesus,
was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie? En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Oké, okay, cool. Dank je Tiffany. Ik wil nu gaan zien aan Christo. Hij is gewoonlijk hier zo bij ons. Hij is in online. Hij bakt pannenkoek. Dit klinkt baie lekker. En ja, en allemaal het gesê, die klank is raag en alles. So, baie welkom. Ons het die vers gelees van die 10 laatstes. En dan gedeer het. En dan, ons kind gaan gesê, in die laatste was het verschrikkelijke siekte die tijd. En die, hierdie ouwens was heeltemal uitgeskuif buitenkant toe en hulle was bly daar amper half in die wildernis en mense het hulle vernaai en baie keer het hulle nie skuiling of kos gehad nie. So dis 'n baie slegte plek om te wees. Daar was nie resyne vir dit gewees nie. En so baie mense het gedink dood gegaan van dit. Ja. En volgens die wet, as iemand sou gesond word van die laaste, dan sou hulle eers na die priester toe gegaan het. So ja. Die priester kan sien hulle is gesond en dan na hulle huis toe gaan. So ja, so dis daai eerste stukkie waarvan Chris getraat het. En ek dink as ons nou so hierdie ding gaan wat hy nogals wonderlik was, is eerstens die hele groep wat geglo het. Jesus het gesê gaan na die priester toe, want dit is nog nie gesond nie. So hulle het geglo en toe gaan hulle en toe hulle gegaan het, raak hulle gesond. Ja. So daar is amazing en dan natuurlik die een ou wat teruggekom het in sy spoor al gestop het en gesê het, "Wag, ek moet gaan dankie sê." So ja, so laat ons 'n bietjie weet wat julle dink en wat sê julle nogal spesiaal van die teks of wat staan vir julle uit of wat is julle nie as julle weer dit gewerk het, maar wat het jou uitgestaan te van nie? Deur die gedeelte wat vir my mooi was, is die melaatse wat teruggegaan het om dankie te sê, net hoe verskillend sy verhaal sal wees van wat gebeur het. En dat was in soos, taan, en sy story, ja. So as iemand vir hom vra, ek maar wat het nou gebeur, en as iemand vir een van die ander 9 vra wat het nou gebeur, soos hulle sou dit heeltemal anders geantwoord het. Die Samaritaan sou sê, ek maar Jesus was daar en Jesus het my genees en toe sê Jesus, ek is gered en ek is genees. En die ander se storie sal meer net fokus op die wonderwerk wat gebeur het, maar en ons is nou, ons kan huis toe gaan. Ja, ons kan ons lewe gaan verder gaan. Ons kan aangaan, ja. Mense kan seker maar meer voel want hulle lewe het heeltemal verander. Nee, absoluut. Nee. So ja, so en ek dink dis die sonnes dat hierdie ou so in sy spore teruggedraai het en teruggekom het en dan Tannie Windy, hallo Tannie Windy. Ons mis Tannie vanaand. Ja. Baie welkom by ons weergawe. En ja. Oh, Michelle, ja. Christus se vrou Michelle Field. Dis ek kon net aan die tap, ja. Dis ek kon ons al sê, ja. Ja, so ja, so ek dink dis nogal so 'n besonderse aan mens loop baie keer die storie as kind. Maar ek dink as mens nou gaan kyk, nou dieter gaan kyk, dan te sê mens nogal, daar's 'n paar goed wat pertinent uitstaan, soos dis die Samaritaan wat teruggekom het. Dis hierdie een ou wat met al die opgewondenheid in hom wat eintlik eers gaan stil staan het en teruggekeer het en ja, so ek dink dis nogal so 'n paar besonderse. En ek dink bovenal wat uitstaan is Jesus se se liefde vir mense, nè? Ja. Jesus se absolute liefde vir mense. Ek dink as in baie van die stories kom is dit agter. Verskriklik, ja. Ja, mense, Jesus is regtig lief vir die mense en dit verduidelik Johannes 3 vers 16 so mooi. En dit sien sy hart hierin. So ja, so asseblief laat ons weet wat vir julle uitstaan en dat dit sonder is. Behalwe Christole se lekker pannekoek wat ek besig is om te bak. So ja, ja, absoluut. So, ja. Ek dink nogal soos verbeel jy net, jy stap en iemand roep jou naam. Ek sal nie noodwendig in enige konteks reageer noodwendig, afhangend van hoe dit gebeur en goed, maar ja, jy is ons half van wag. Daar vir hulle, ja. Hy is bereikbaar en hy is toeganklik, né? Ja. Hy is toeganklik, dis kosbaar. Okay, ons sien nou weer. Ja, ek het gesien mekaar hoor. Maar as nie bang vir dat letterlik net die mense reis. Ons hoop dat sê die mense. Wat het julle gesê? Okay. Wie wil vir ons terugvoer gee vir die mense by die huis? Wat leer ons in daai verse? Ons het basies by dit uitgekom dat die een wat teruggekom het, wat 'n Samaritaan is, basies die minste eintlik moes terugkom. Die ander moes teruggekom het en hulle moes 9 keer nee gesê het en hy moes eintlik weggegaan het. Maar soos hy ook gesê het,
hy het werkelijk besef, dit is die Here wat vir hom gered het, en hy is die enigste een wat diep dankbaar was. En toe wil hy sê, dankbaarheid ook daar aan hulle bewys. Ja, ek stem saam, en ek dink dit is eintlik te skokkend om te dink, dat hierdie 9 ander, wat baie moontlik Jode was, wat geweet het, wat die skrif geken het, wat veronderstel was om terug te kom, dat het juist hulle was, wat nie teruggegaan het nie. En dit, ek nou hierdie aan te dink net, as ek myself in hulle skoene moet sit, ons weet nou nie vir hoe lang hulle weg was, of uitgesluit was uit die gemeenskap uit nie, maar ek het gehoor, mens kan tot en met 20 jaar nog gelewe het, as jy melaats was, wat jy uitgesny was, nie jou familie sien nie, nie jou vrienden nie, jy weet van niemand nie, en nou het hulle die geleentheid om terug te gaan, en ek moet, as ek nou moet dink, ek sou baie graag by my vrou wil uitkom, by my familie, net veelbelik om dit so vir my brandende passie gewees het, so die beseffing wat hy moes gehad het, om rarig dood te stop en terug te draai, en daai uit te stel, dit was, dis een werklike dankbare hart gewees, wat hom moes stop. Een geloofsdaad. Oom kan die mic daar gebruik, as jylle praat, gryp na die mic, hulle gaan het daar, dan aansit. Maar, ja, en ek dink, dit is ook belangrijk, want daar is twee dinge wat hulle gedoen het, ek weet nou nie of ons later in die studie daarby kom nie, maar al 10 die melaatse mans, het eerstens uitgeroep na Jesus toe, hulle het die geloof gehad om te weet, Jesus kan help. En dis die eerste stap wat hulle geneem van geloof. En toe die tweede ding is, Jesus het hulle nie dadelijk genees nie, maar het vir hulle gesê, gaan wys jouself aan die priesters, en op pad soontoe was hulle genees. En aan woorde, hulle het klaar die stap van geloof geneem, die aksie geneem, en daarna was hulle eers genees. So dit het my nog ook uitgestaan, baie mooie gedagte. Maar oké, as daar niks daar verder is nie, het jylle nog iets wat daar vir jylle uitgestaan het jylle wil deel? Jylle happy? Ok, dan punt nummer 1, die 10 melaatses roep om hulp. Jylle kan daar stukkie doen tot en met die gespreksvraag. Ek gee jylle weer 5 minuten. Ok, so ons is nou op bladsy 56, dat punt 1, dat sê 10 melaatses roep om hulp. En het is nou weer die tekstgedeelte, en dan, terwyl Jesus op reis was na Jerusalem, iewers tussen Samaria en Galilea, het 10 melaatses Jesus tegemoet gekom, iewers moes hulle gehoor het dat Jesus mense gezond maak, want hulle kon Jesus soek by sy naam, en hulle roep van 'n afstand af, Jesus, hulle roep baie specifiek, Jesus Here, ontferm u oor ons. Hier is nie, vir is die detail oor die story nie, ons weet nie, wie was hulle nie, ons het ene is die Samaritaan en moontlik was die ander Jode, onder normale omstandighede sê die Jode en Samaritaan glad nie eens gemeen het nie, maar ek dink omdat hulle allemaal in die selfde bootje is, het hulle maar so saam gegroepeer, want ek nie menigtes nommers maak, het maar veiliger en beter, ek dink dis daar al gebeur het. Seker eensaamheid ook, dis enigste vriende, ja, so, dit is nog maar nood, en dan so, ons so te moet leef was nie een grap nie, hulle was al ewig aan die bedel verkos, niemand wat na hulle kom nie, verweel jouself, dit is iemand se man, iemand se vrou of iemand se kind, nou is hulle verstoot en wag om dood te gaan. Dit is waarom hulle na Jesus kom soek het hulle vir uitkomst, ek dink hulle was rarig, hulle soek geneesing, maar ek dink hulle is rarig desperaat hoor, ek dink jy is op het punt van af die desperaatheid. So ja, dit is ons stukje, moet ons die vraag doen. Ek dink, hy het gesê ons met die gespreksvraag. Dankie Tiffany, lees vir ons die vers. En dan is die vraag, wat lees ons in die vers as Jesus' gesindheid oor die algemeen teenoor mense, en hoe behoort ons gesindheid dan te wees teenoor mense wat uitgestoot is? Yes. So, Matteus 20 vers 34 sê, Jesus het hulle innig jammer gekry en hulle oë aangeraak, dadelijk kon hulle sien en hulle het hom gevolg. En dit is die twee blindes wat Jesus gesond gemaak het. Dit is nogals, dit is soms die deel van Jesus, hulle innig jammer gekry, dit kon een paar keer voor. Jesus na die skade gekyk en hulle innig jammer gekry. So ek denk, eerstens, ons kry absolute liefde. Jesus het een liefde vir mense. Jesus kan sien, hier voor ons is mense wat gebreek is, wat soekend is, wat stokend is. So hy het rarig, ongelukkige liefde en passie en een empathie vir mens, ek dink dit is absoluut dat deurkom door al die dele, so ek dink dit is sy gesindheid, soos Tiffany, hoe behoort ons gesindheid te wees toen er mense wat uitgestoot is? Wel, dit is een paar dinge, maar
Wat van Jesus my vooral uitstaan is, hy was eintlik nogal 'n besige man geweest. Hy het baie bedien en was kere wat hy gesukkel het om weg te kom van die massa af. En toch, wanneer mense hom roep of uitreik na hom toe of wat sê hulle, wees barmhartig of ontferm u oor ons, dan hy reageer daarop en hy tyd vir hulle. En soms is ons so besig en neem ook die verskoning dat ek het regtig nie nou tyd nie of ek het nie die kapasiteit om nou by hierdie mense uit te kom nie. Nee, maar dit is nie wat ons leer by Jesus nie. Ons leer om soos jy gesê het, regtig empatie te hê met mense. Absoluut. En om ons dan te probeer help waar ons kan, nie net te sê, ach, laat het goed gaan met jou, ek sal bid vir jou nie, maar... Maak het makkelijk. Ook om te probeer te help door waar ons kan. Ja, ons wil graag hoor dat sê julle, wat het julle daar geskryf, maar kijk, ek het Galasiërs 3 vers 28 hier neergeskryf, ek wil gaan kyk, hoekom het dit gedoen. Oké. Ek het Galasiërs 3 vers 28 wat sê, dit maak nie saak of iemand Jood of Griek of slaaf, vry of man of vrou is nie. Almal is een in Christus en as jy aan Christus behoort, is jy ook nakomelinge van al dan. Dis nie daai ding van, ek dink dis ook amazing om te weet, dit maak nie saak wie ons is nie. Ja. Dit het vir almal gekom en daarom is half jy net probeer onradig. Daai jammer wat Jesus gehad het, dit was, hy het as te ware homself in hulle skoene geplaas. Hy het geweet waardeur hulle gaan. Dit was nie net, ek sien die kruis swaar en, shame nie. Dit was, hy het meer gevoel gehad met hulle. En wat vir my uitgestaan het, is, hy het hulle net jammer gekry nie, dit het geleid tot iets. Hy het actually opgetree, hy het eindelijk gehelp. Hy het gedoen wat hy kan. Ja, is daar nog iets wat julle uit wil deel? Ek weet, julle het lekker baie gepraat, so. Ek wil hê julle moet deel. Deel wat julle met die mense by die huis, wat julle alles gesê het. Ja, is daar niks anders wat daar by julle uitgestaan het nie? So ja, net om op te som daar, is ons moet soos Jesus, ek dink sensitief wees, en werkelijk waar sensitief, want ons kan deur die lewe gaan, en jy het ook meer gevoel met mense, maar ons kyk nie uit vir hulle nie. Jy loop maar so deur, as jy hulle sien, dan kry hulle jammer, maar jy kyk nie uit daarvoor nie. En ons moet werkelijk waar dit soek. Ek sê nie, ons moet elke persoon gaan probeer help nie, maar ons moet oop wees, ons moet beskikbaar wees. Paulus skryf, ons moet elke geleentheid gebruik. En Jesus het dit gedoen. Mense het geroep en hy het na hulle toe gegaan. Hy het jammer gekry en hy het gehelp. Hy het gehelp. En ons sien wat sy mooi impact het gehad het tot en op hede. Bloos opgeskryf en ons kan nou nog daaruit leer. Oké. Okay. Nog niks van julle kant af nie? Dan gaan ek julle los met vraag nummer 2 of punt nummer 2. Nog 5 minute. Daar is niks by ons nie. Is ons op? Ons is hier op. Okay. En ons is weer lewendig, maar ons mense gesels, ek dink dit is in 'n goeie wat, die mense wil met ons gesels, ons baie sê. Ons gee al die antwoorde perfect in ons buitenland. Okay. So, okay, so Tiffany, gaan jy punt nummer 2 lees? Dis reg. Okay. Dis op bladsy 57, 'n wonderwerk, Jesus genees hulle. Dit wil voorkom asof daar geen spesifieke patroon is waar volgens Jesus mense genees nie. In die geval van die 10 melaatses sê Jesus omtrent niks nie. Ons lees niks van Jesus se interaksie met hulle nie. Hulle versoek Jesus om hom te ontferm oor hulle en Jesus stuur hulle na die priester toe. Ons weet dat geloof vir Jesus belangrik is. Net 'n paar verse terug leer Jesus vir sy disippels: as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sal julle vir hierdie moerbeiboom kom sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see, en hy sal julle gehoorsaam. Die 10 melaatses het hierdie tipe geloof en ons sien hulle geloof in hulle aksies. Eerstens kom vra hulle Jesus om hulp, dit is 'n definitiewe stap van geloof. Tweedens voer hulle Jesus se opdrag uit, hulle gaan dadelik na die priester toe om te wys dat hulle gesond is. Die wonderwerk vind eers plaas nadat beide hierdie aksies geneem het. Op die vraag, hoe kry ek geloof soos 'n mosterdsaad, gee die 10 melaatses vir ons die antwoord. Stap 1, gaan soek jou hulp by die Here. En stap 2, doen dan presies wat Jesus sê. Dit is so eenvoudig soos dit.
Yes, yes, yes. Ek dink dis nogals besonders waar hy sê stap 1, baie keer kom ons tot in stap 1. Ons kom en dan stap 2. Okay, gaan nou na die priester toe. Doen nou iets en dan denk jy, wag, maar gaan dit werk? Is die regte ding? Is dit seker nie? So dis nogals baie besonders. En soms vra ons net een keer. Jy bid een keer en dit ding. En dan wag jy dit net reg wees, né? Alles in mekaar in dit werk nie altyd so nie. Ek krijg af ons Markus 9 vers 23. Ek gaan net jou klankie afsit. Dankie, Markus. Dan jy moet nie op jou phone confuse my. Oké, okay, Markus 9 vers 23 tot 24 sê, as jy iets, oh, dit is daai van hoe geloof een rol speel, dis die geneesing van die seentjie, die taal met die seun wat siek is, en hy het nou gesprek taal met Jesus, as jy nou, soos die domie ons leer, 5 verse voor en 5 verse na, dan gaan jy nou die story kry, en dan Jesus in die man praat, en as jy iets kan doen, sê, dis nou die man, die taal, dat Jesus van antwoord Jesus, vir die een wat glo, kan alles. En hy antwoord, die man, ek glo, roep die seun se pa dadelik uit, help my in my ongeloof. So dis nogals ook weer eens, dit is 'n ou wat in absolute nood is, wat na Jesus toe kom, en wat gebeur het, hy was eerst by die disciples gewees, en hulle kon hom nie gehelp het nie, en toe kom Jesus daar aan, en hy draai toe dadelik na Jesus toe, en hy vraag kan eers op die genees, en dis nogals eintlik half, ook ongelooflik, want hy het half die teleurstelling gehad, en nou draai na Jesus toe, en hy hoop eintlik in sy hart, ek hoop hy kan my help. Dit kan hy iets doen. Ja, kan hy iets doen, en, Jesus, en dan sê Jesus, want as hy glo, dan kan ek, en waar hy dan eintlik in desperate sê, maar help nou net my ongeloof, ek sukkel. Dit is ook een mooie gesindheid van Jesus. Dit is radig een mooie gesindheid. Die vraag sê, hoe het geloof een rol gespeel in Jesus' genesing van hierdie seun? En dan wat leer ons hier uit? So geloof in hierdie, ek denk het is half eers hier dat die disciples hierdie teleurstelling. Toe draai na Jesus toe half en hy weet nou nog nie. En toe Jesus begin praat, toe besef hy, wag, hier sal kan iets gebeur. En hy vraag die Here om te help in sy geloof en daal wat sy seun genees. So dis nogals besonder. En wat vir my baie klink. Ons moet koester, ons moet regtig mooi kyk daarna dat ons moet onsself herinner ook. Ons het bestaan en ons het altyd sulke duisend dankies boekies gehad. Ja, hy het my klas uitgedeel. Ja, dis altyd, dis half minuut herinner, elke dag. Weet, as jy opstaan, dit denk jy gehou, net dat jy kan onthou. Ek het eindelijk soveel om dankbaar bevind. Dit is eindelijk so de voorraag. So en zodra je begint skryf, jy kom so vinnig in een gewoonte, want om elke dag 5 verschillende dingen neer te schrijven, dit is eindelijk een beetje van uitdaging aan die begin. En dan het jou ook al een gedankje gesê vir jou man en die kost nie kleren en jou werk. En dan is het okay, jy wil nie net vir oppervlakkige goed, maar later dan... Dan kom die ander goed nie, ja, dan kom die goeie goed uit. Ja, dit is ook verander jou mindset. Ja, ja ek dink rarig, dis iets wat ons kan kloek by onself, by ons kinders. Ja. Ek dink dis rarig iets wat ons moet na strewe. Ek dink hierdie naamlose held herinner ons baie goed aan wat is dankbaarheid en wat sy rol speel dit. Ja. En opreg dankbaar hierdie ou was. Ja. Dit is anders. Okay. Klink nou, ons is klaar. Ja, klink my so. Laatste vraag. Wat lees van die intensiteit van die man se dankbaarheid en wat kan ons by hom leer? Ons het 'n redelike breë spektrum gehad, enigiets van dankbaarheid, erkenning dat jy gevra het en dat jy gekry het, dankie te sê op 'n verskeie maniere en dan baie keer, soos Kobus ook gesê het, dat jy vra maar jy kry nie, maar dis nie hoe jy het gekry het nie, is op 'n ander manier wat het deurgekom het en jy sien het miskien net nie raak nie. En dit is krities belangrik dat ons in geloof iets vra en in dankbaarheid aanvaar dit gaan gebeur, want dit is al manier hoe dit gaan gebeur en soos jy ook gesê het, die tydsberekening van enig iets wat ons vra is nie in ons hande om het te kry teen X of Y datum nie. Dit is in die Here en hy sal besluit of hy geet nie. Okay. Dankie, oom. Nee, ek sê net hierso, soos mens kyk na dit, hulle sê hy het vir God geloof, nie soos vir Jesus nie, so hy het geweet waar vandaan Jesus se krag gekom het, en hy het toe vir God geloof, soos ook die erkenning aan God gegee,
soos Aaron, hy het geglo, maar dit alles was gedoen deur die mag van God en die Heilige Gees. Yes, en ek like daai, want soos oom gesê het, ons moet vir alles dankie sê. En dit is, as jy vra vir iets, die Here weet beste. Hy weet of jy daai ding moet kry, en of jy eerder iets anders moet kry, en of hy vir jou, hy weet hoe hy vir jou gaan deurkom, en wat vir jou, wel, jou verhouding met hom, en vir jou bestaan hier op aarde, wat die beste is vir jou. En daarom, ons moet sensitief wees, en uitkyk daarvoor. Ons moet nie net dankie sê, vir die goed wat vir ons vra en kry nie. Ons moet dankie sê, vir elke seëning wat ons ontvang. En dit vereis dat ons sensitief is daarvoor. Ons moet uitkyk daarvoor, en ek dink ons noem het gereeld, ons is dankbaar as ons dag oor ons kop het, as ons kleer het om aan te trek, as ons kos het om te eet. Dit is dinge wat ons geneig is om vanzelfsprekend te aanvaar, maar dit alles wat ons het behoort aan die Here, en hy leen het net aan ons, en ons moet in dankbaarheid staan, teenoor hom daarvoor. Ek dink is krities belangrik. En dan, Kobus, wat jy gesê het, ek het amper vergeet wat jy gesê het, maar ek wil iets belangrik sê daarop. Net van 'n recap, hy het vir God geloof, yes. Baie keer, dan doen ons iets, iemand my nou dag gevra, is Christenskap, glo ons, in, of mag ons na sielkundiges toe gaan, mag ons na dokters toe gaan? En die vraag kom uit die punt van, hoor jy, so God is genoeg, ons kan ons na die Here toe gaan, hy kan my genees van enige iets, hy kan vir my enige iets voorsien wat ek nodig het. En is waar, hy kan. Maar, dit beteken nie, hy wil ons nie, hy gebruik nie mense nie. En wil hy het ons juist in die lichaam geplaas. En hoe ek nou hierby wil uitkom is, wanneer een vriend, een familielid, jou bystaan, jou help, as jou kaarsletels verloor, ek nou die vraag gehad, as jou kaarsletels verloor en iemand anders vind dit, dis hier waar dit deurkom. Dis een klein dingetjie, dis stupid, maar as jy siek is en jy gaan dokter toe, die medisyne werk, dis hier gewees. En dieselfde daai, dis Jesus wat genees het, maar God het die eer gekry. En wanneer ons help, of wanneer ons gehelp word, Jezus, ons sê dankie, maar God moet die eer kry. Ons moet altyd eer gee daar waar dit toekom. En ek dink, dit is weer eens waar ons die kracht in ons getuienis le, soos wat jy nou nog gesê het, ek weet nie wat jou naam is nie. Hardes. Dit is wanneer ons, as ons die erkenning gee aan God, en ons praat daarvan, dit is die seën wat uitgedra word, dis getuienis wat ander mense aanraak, of hulle nou by was toe dit gebeur het of nie, maar as ek vir God die erkenning gee, dan versprei dit verder. Ok, maak het sin. Mike. Dit is soos 'n dokter eendag gesê het, hy, net voordat hy met die operasie begin het, hy is net die instrument in die Here se hand. Het is nie hy wat dit doen nie, het is God wat hom help om die operasie te doen. Ja, net so, ons, as jy jou kar mechanic toevat en hy fix hom, jy sê nie dankie vir die spanner nie, jy sê dankie vir die mechanic. Dit is die mechanic, dit is hy wat die tool, God wat ons gebruik om sy mense by te staan en te sien. Ok, daarachter het jylle iets wat jylle wil bylas? Jylle nie 2 cent penny daar. Ok, dan kom ons lees die opsomming. Okay, soms aanvaar ons die Here se seën as vanselfsprekend. Ons is mos kinders van die Vader. Hy moet mos vir ons sorg. Niemand sal dit so stel nie, maar tog deur hom nie dankie te sê nie, of selfs erger, om met ondankbaarheid te lewe, wys ons presies hierdie gesindheid. Ons kan by hierdie Samaritaan 'n mooi les oor dankbaarheid leer. Ons moet niks as vanselfsprekend aanvaar nie. Ons moet die Here altyd met 'n dankbare hart dien. En ek wil weer afsluit met die vers en die quote in die begin. 1 Thessalonisense 5 vers 18. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus van julle verwag. En net weer eens, wanneer ons regtig in dankbaarheid leef en ons oë gefestig hou op hoe die Here werklik elke dag in ons lewe betrokke is, hoe hy ons dra, hoe hy vir ons deurkom, dan dit stel ons probleme in perspektief. Dan sien ons eintlik, want my probleem is maar net so klein, maar my God is so groot, en hy kan my help, en ons besef die afhanklikheid van hom. Ok, dan denk ek kan ons afsluit met gebed. Daar is nie koffie na die tyd nie, as jy aan werk. Dit is nie my skuld nie. Ok.
is het lijkt nou ons klaar met die melodie. Nee? So, kom ons dit zo en dan sluit ons die aand mooi aan. Wat denk jij? Klinkt goed. Alright, nou ja, kom ons dit zo. Heere, daai, dank je voor vandaag se gedeelte wat ons kan hanteer het. Heere, om ons net te laat stilstaan bij dankbaarheid en geloof. Heere, dit is so voorreg. Dank je dat ons hierdie boekie kan deurwerk. Dank je voor je getrouheid en die genade wat ons daarin kon sien en kon leer en weer kan aan herinner word. Heere, ons is dankbaar daarvoor. Wees in hierdie tyd vir allemaal wat inskakel, wat later gaan inskakel, dat ons sien sal wees vir hulle. Heere, en waar ons gaan, dat ons altijd om dankbaar te wees. Die liefde, die genade en dit wat u vir ons gedoen het, Heere. Amen. Amen. Also, en ek hoop die mense het 'n lekker week, 'n warmer week as ons. Ja. As jy in Kaap is, gou weer. Nou ja, so, dit was interessant geweest. Nou. Ja. Ja, nou ja. Volgende week is het Donnie Chris en Tannie Wendy weer. Ja, dat is goed vir ons en seker goed vir hulle ook. Ja, lekker week vir almal, ne? Bye-bye.